Die staatsaanklaer, advokaat Gerrie Nel, het gister sy kruisverhoor van die moordverdagte Oscar Pistorius afgesluit na 5 dae se uitmergelende ondervraging. Nel het betuie teruggewys na Pistorius se borgaansoek wat hy reken ten strydig is met sy getuienis wat hy gedurende die afgelope week gelewer het. Hy het ook in die hof aan Pistorius gestel dat sy weergawe van gebeure onwaarskynlik is. Nel het sy ondervraging afgesluit met 'n stelling oor wat hy meen die hof se bevinding sal wees. You shot 4 shots through the door, whilst knowing that you were standing behind the door. That's incorrect, my lady. Pistorius se regsverteenwoordiger, advokaat Barry Roo, het na 5 dae van kruisondervraging die atleet vir net 9 minute herondervra en gefokus op die Valentynskaartjie wat Riva Steenkamp vir Pistorius gegee het. And then on the inside, she wrote the dates on the left. And then on the right, she says, I think today is a good day to tell you that. And then it says, I love you. Pistorius het daarna die getuiebank vir die eerste keer in 7 dae verlaat. Die volgende getuie was die forensiese geoloog Roger Dixon, wat deur die verdediging aangestel is om te toets hoe donker Pistorius se kamer werklik op die aand van die skietery was. Dixon het ook getuig oor cricketgolfgeluide en hoe dit sou klink vanaf die afstand waar Pistorius se bure, wat vir die staat getuig het, woon. Dit is gedoen in 'n poging om te bewys dat dit soos geweerskote kon geklink het. Nadat getuienis gelewer is, oormerke aan die deur, as ook getuienis dat Steenkamp op die tydskrifrak geval het, het die hofverrigtinge verdaag. Dixon sal na verwagting vanoggend verder getuienis lewer. Reinhard Turin, EWN, vanaf die Oscar-verhoor vir Dagbreek.